Ek hoop daarom allemaal wat hier is vanmorgen, het daarom wel al die vorige lesings deurgewerk, wat handel oor die verhoor van Yeshua heropen. En dit gaan oor dit wat plaasgevind het achter die skerms. In die Bybel is heel wat geskryf daaroor, maar die goed is een bykie rondgeskuif, jy moet een bykie hier in Matteus lees, dan moet jy weer in Johannes lees, dan moet jy Nicodemus lees, wat die mense wat die boek van herinnering nie het nie, ook nou nie die boek het nie. En dan hierdie man wat vir ons hierdie inlichting in die 60er jare, 1964 gebring het, hy het baie records van die Sanhedrin, dit is die Hoge Regshof van Judea ten tye van Yeshua, en baie inlichting van die Romeinse records. Daai ons was een ding, die Romeine het verskriklik goed records gehou. Dit het ons nou. Dit is vir my so interessant, dat dieselfde tyd toe vader die man sy naam nou in my hart plaas, en ek onthou nog, ek het amper 30 jaar gelede die goed gelees, dieselfde tyd kom Christine en sy te boek, wat vader sê, nou dikteer jy op Golgotha 3, wat ook te doen het met die kruisiging. En my ou vriend Cor stuur toe vir my nog een boek, die hand wat die spykers in die kruis geslaan het. Weet nie of jy ken, of jy die boek ken nie. Sy ou Christenboek, het was altyd beskikbaar in die boekwinkels, Christenboekwinkels. En daar die skrywer beweer ook, dat hy 'n kussie ontdek het, met die notas wat rondom daar die gebeure plaasgevind het van die ou wat vir Yeshua aan die kruishout vastgespijker het. Een ongelovige man, maar wie een vrou gehad het, een Judeese vrou wat baie gelovig was, en hoe hy nou uiteindelik tot bekering gekom het, ek is nou nog nie daar nie. Maar dit is asof die verhoor en die tyd van Golgotha vir ons verskriklik belangrik is, anders te sy vader die goed nie op ons harte gesit het. En die rede hoekom dit belangrik is, is dat daar twee kruisigings, as ek het so kan sê, plaasvind. Volgens die boek Openbaring vind daar 'n moord plaas op sy getuies aan die einde van die tyd, waar hulle gegryp gaan word en waar hulle op 'n plein tereggestel gaan word. Onder ons sit mense vir wie Yeshua al in 2008 gesê het, dit is die pad wat julle gaan loop. Julle sal daar wees. Die algemene denke is, dis net twee mense, Elia en Henog, of party sê Elia en Moses. Dit is nie so nie. Hulle is die twee gesalfdes. Maar dan is daar nog twee gemeentes, wat ook daar die pad van Yeshua moet loop. En ons moet ons voorberei op daar die pad. Want baie wat hier sit, het een gelofte by Gilgal afgelê, dat hy sy lewe en sy haar lewe sal gee vir Yeshua en sy volk. En dit is nie maklik om sulke geloftes te maak. As jy dit gedoen het, beter jy jouself voorberei innerlik en te vra vir krag, sodat jy daar kan staan. Terwyl hulle dalk vir jou, jou vrou, jou kinders voor jou vermoor. En wat gaan jy doen? Gaan jy 'n kompromie maak? Gaan jy skik? Ons moet altyd vandag, ons moet alles 'n kompromie. Daar is amper nie meer hofsake nie. In Brits verhoor hulle bitter min sake. Daar word altyd in Engels 'n deal gemaak. Want hulle is te onnoosel om aan te kla, en hulle is ook te onnoosel om beregting te doen. So moet ons nie self, ons self nie dink dat ons 'n regverdige verhoor gaan kry nie. Want hy berei ons voor om te wys wat het hulle met die meester van die heelal gedoen. Die mees onregverdigste verhoor, en ons sal vandag bietjie dieper in die verhoor ingaan. En dit sal met ons ook so gebeur. Dit is alreeds baie erg, die goed wat oor my telefoon inkom van wat van die dogter van Sion en Philadelphia Ark gesê word, is skokkend om die minste te sê. Skokkend. Dit handel van
stories dat ons, ek hou van die Engelse naam, human trafficking doen hier. Ons laat die mense inkom, en die skryf dit, en dan wat die kinders word gevat en verkoop. Ja, weet jy wat, as ek so deur die plaas loop in 'n speeltuin, dan word ek van my voete afgestamp amper, ek moet sê keer, soos hulle my kom druk en so lief is vir my. Dan wonder ek nie, hoe sal hulle nou wees as ons hulle verkoop? Dit wys jou net, Satan doen goed, 80% gelukkig van mense gaan nie sulke nonsens glo nie. Maar die ander waaglike goed, kom maar die saaitjies wat geplant word. So dit is hoekom Vader nou hierdie goed vir ons laat deurwerk, om ons krag te gee, vir al Golgotha, die boek 3, ons is nou al by hoofstuk 9, is vir my geweldig kraggewend as ek daai goed lees, en bid asseblief wanneer jy dit lees, dat hy dit open in jy innerlike, sodat jy dit kan deelagtig word. Ons verhoor gaan net nie plaasvind, lyk vir my nou al in 'n Sanhedrin of in 'n Hooggeregshof of wat ook al nie. Ons word in die media verhoor, gevonnis en veroordeel. En as hulle die kans en geleentheid het, sal hulle ons nog doodmaak. Want dit staan in Openbaring 11, dat hulle wat gaan getuig, aan die einde sal doodgemaak word op 'n plein. Lang terug het Vader vir my gewys dat dit die plein in Pretoria is. Miskien het ek verkeerd gehoor, miskien is dit nie so nie. Maar ek twyfel of dit die plein in Palestina sal wees wat nou Jerusalem genoem word. Tensy hulle sy bruid soontoe gaan sleep of vat. Want die bruid word gevorm in Suid-Afrika. In die ZAR, in die Suid-Afrikaanse Republiek en die simboliek van Transvaal sê dit, dat dit die versameling is. Die vierkleur sê dit. Die skrif in Sefanja 3 sê dit, en Jesaja 18, en nog vele ander, Henog 77 vers 1, sê alles gaan hier in die suidpunt van Afrika gebeur. Maar dit is daarom ook 'n wonderlike belofte van die wat vermoor word. Na 3 dae kom daar 'n gees van lewe in hulle in, en hulle staan op. En dit sal die laaste teken wees op hierdie aarde, wat die mens wat nog getwyfel het, wat mislei was, sal dit herken in die Bybel, en sal tot bekering kom, en sal na die bruid toe vlug. Want dan is ons bitter naby aan die finale uitwissing van alles op die aardoppervlak, waar geen twee klippe op mekaar sal staan nie, waar alle oliebronne en gasbronne aan die brand sal slaan, en uiteindelik sal die hele aarde se suurstof aan die brand slaan van die hitte, dan weet julle dat niks kan leef nie. Nie eers 'n kokkerot nie, want hy oorleef 'n atoombom. Niks sal bestaan nie. En dan sal Vader se kinders reeds weggeneem wees na 'n veilige bewaring, wat hy in Bertha verduidelik en sê, 'n plek soos die paradys, waar hulle nie hierdie geweldige verskroeiing sal meemaak nie. En dan kom die volgende bedeling, die duisendjarige. So ons is nie meer ver daarvan af nie. Volgens wat ons, die syfers wat Yahshua gegee het, hy gee nie spesifieke datums nie, maar hy het gesê 1000 jaar, en dan nog amper 1000 jaar, en dan sal alles afgehandel wees. En dit bring ons by 2028. So al hierdie dinge moet vir 2028 afgehandel wees. Wanneer weet ons nie, want hy gee nie tye nie. Maar 2028, dan is dit 2000 jaar wat verby is. Meeste van ons wat hier sit, gaan hier nog hier wees oor 10 jaar. En dit is tyd dat ons voorberei. Nou ja, ek gaan die volgende lees, ons gaan aan van gister af. Nou wil ek, dis Wesley Swift wat praat, julle daarop wys, dat soos wat Yahshua geboei deur die strate gelei was, hy na die huis van Annas gebring was,
Een jong theologische student heeft hulle op die straat gezien. Met Yeshua als een gevangene. Hierdie man zijn naam was Johannes Barnabas. Je leest van hom in Handelinge 2, wat die plek geneem het van Judas Iscariot als die nummer 12 apostel. Later het hy een van die disciples geword wat saam met die apostel Paulus gereis het. Johannes Barnabas was een student van Gamaliel. Paulus was ook een student van Gamaliel. Hij was dagelijks op die trappen van die tempel en hierdie eerlijke en oprechte leraar het hom opgeleid in die standaarde van Israël en in die beginsels van die wet. Duidelijk een man wat een Judeer was en wat uit die Levitische orde oorgegaan het na die Melchisedek orde van Yeshua. Hij was ook een vriend van Nicodemus, wat nog een goede man was in die tempel, en het het geniet om naar die huis van Nicodemus te gaan om met hom te redeneer oor verskille in theologie. Net wat die mense nie dalk nou weet, daar was verskillende rigtings binnen die Levitiese orde, verskillende denkrigtings, net soos daar vandag wat is. Het hulle ook maar partye ons het dit geredeneer en die ander ons dat. Hy het gesien dat hierdie soldaten Yeshua met geweld geneem het, wie hulle allemaal nou als een groot leermeester gerespekteer het en ook als die Messias beskou het. Want nadat Nicodemus in die nacht met Yeshua gepraat het, het hy teruggekom en gesê, hierdie man is die Messias. Nou is daar een stukje wat ek raak gelees het onlangs, wat hierdie man nou nie daai inligting het nie, dat hierdie Nicodemus was nie sommer net so ou in die tempel nie. Hy was die hoof van die Joodse raad, of die Judeese raad, laat ons dit dan maar eerder so sê. En hy was een man met aansien, en hy het nou gedraai, alhoewel hy dit nie openlik bekend gemaakt het nie, en Yeshua ook vir hom gesê, moet dit niet doen nie, het hy Yeshua aanvaar as die Messias. Onthou wie die ander mense daar is, ons het oor het gepraat in die vorige lesings, haters van die Messias. Hy het gesien dat hulle Yeshua gevangen geneem het en dat hulle naar die huis van Annas, die hoëpriester, gegaan het. Hy het toen aan Nicodemus gehardloop en gesê, ek het Yeshua so pas in boeie gesien saam met hulle en hulle het hom naar die huis van die hoëpriester Annas geleid. Nicodemus het geweet dat hulle Barabbas, dis nou nie Barnabas nie, asseblief julle mooi kyk, dis Barabbas. Die patriot en nationalist en die leier van diegene wat eendag gehoop het om die Messias te beskerm, gevangen geneem het. Die gevangenneming van Yeshua was dus een gevaarlike bezigheid. Nou, hier moet ons ook nou regstel, want die meeste mense, vooral die kerkdenker, sê dat Barabbas een groot rower en een skelm was. Maar hierdie man was een vryheidsvechter. Hierdie man was soos om Piet wat daar sit. Een vryheidsvechter vir sy volk. Maar hy wou dit met geweld doen. En hy het een klomp volgelinge gehad. En hierdie klomp het geweet dat as hulle hierdie ou loslaat, hulle groot moeilikheid gaan hê. Want hierdie ou was een oorlogsman. En hy het baie volgelinge gehad. En hy was ook op die punt om tereggesteld te word, gekruisig te word. Hou dit net in gedachte, want ons sal later weer oor hom praat. Nicodemus sê toe, Johannes Barnabas, dis nou weer die ander leraar, die theologische student, haas jou naar die huis van Gamaliel, die ander goeie ou, en sê vir hom, alhoewel ek in die Sanhedrin sitting het, is ek nie in kennis gestel nie. Toe vraag, het jy opgemerk wie daar by mekaar gekom het? Ja, sê Barnabas, die Sadduseërs het in die huis van Annas by mekaar gekom. Nicodemus sê, dit is dus een onwettige Sanhedrin, een onwettige hof, of hooggeregshof. Die Sanhedrin mag nie s'nachts sitting hê nie. In my biblioteek, en hier is als records wat die man het, het ek die record van baie jare se Sanhedrin bijeenkomste. En dit was duidelik onwettig vir een Sanhedrin om s'nachts te vergader, ook dat het onwettig was om s'nachts een arrestatie te maak, tensy iemand op die vlug was.
Dit neem talle dae alvorens so 'n verhoor afgehandel is. Die gevangene moes op een dag geneem word en sy beskuldigers die tweede dag aanhoor. Hy het die reg gehad om op die derde dag sy eie getuies by mekaar te bring en sy voordrag op die vierde dag te lewe. 'N evaluering is op die vyfde dag gemaak en op die sesde dag is vonnis opgelê. So vat amper 'n week. Indien daar 'n teregstelling sou wees, kon dit nie op die Sabbat plaasvind nie en moes dit dus oorgedra word tot op die agste dag. Indien die Sanhedrin dus in die middel van die week vergader het, want Daniël voorspel dat die Messias in die middel van die week sal hy gekruisig word. Die middel van die week is 'n woensdag. Right? En hulle op 'n donderdag dan met die hofsaak begin het, moes dit oorgedra word soos hierbo genoem. So hulle het hom vroeg die woensdagoggend in die tuin gegryp, dit was na 12 in ons tyd, alhoewel die Judeese tyd is son onder tot son onder, en hulle het hom gevat na 'n paar plekke toe wat ons nou gaan deurwerk, en hulle het hom sommer net daai dag skuldig bevind en tereggestel. Totaal en al onwettig volgens hulle eie wette. Nikodemus het binnengekom en Yeshua in die huis van Annas, die voormalige hoëpriester, gevind omring deur 'n groep Sadduseërs, Kanaaniete en Jode. Kyk mooi, wie is daar? Dit is hulle wat saam in die ballingskap gekom het. Wie die eerste ou was, en ek som net op Shama, en hy het gesê ek sal my geloof verander en 'n Fariseer word. En dan sal ek die Sanhedrin van binne oorneem en ek sal al hierdie Babiloniese basters sal ek inbring deur omkopery en 'n meerderheid stem. En teen die tyd wat Yeshua verhoor is, trend 40 jaar nadat hierdie eerste Annas priester was, het hierdie ouens die meerderheid in die Sanhedrin gehad. Maar net soos tipies soos vandag, die ouens wat teen die ding is, die ignoreer hulle en hulle maak goue koring sodat hulle nie teenstand het nie. Annas was die pa of die skoonpa van Caiaphas. Nou is hulle sommer in die ou se huis. Hy het geen logestand nie meer gehad nie. Hy is afgedank en ons het gister gelees hoekom. Want hy het gesteel. Hulle het hom uitgevang. Omkopery, woekery en nog ander goed. 'N regte bedrieër, krimineel hierdie Annas. Die evangelie van Johannes bevat hierdie verhaal en Yeshua is gebonde gebring tot in die teenwoordigheid van hierdie hoëpriester. En toe hy tot in die teenwoordigheid van Annas die hoëpriester gebring is, vra hulle aan Yeshua: "Wat is u leerstelling?" Yeshua antwoord: "Ek het openlik in die tempel en voor die sinagoge gepraat. Ek hoef dus nie vir myself te getuig om julle te behaag nie. Waarom hoor julle nie self die volk wat my gehoor het nie? As julle aanklagte teen my het, bring dan julle getuies in." Die hoëpriester het woedend geword oor die antwoorde van Yeshua. Verseker het Yeshua geweet dat hierdie hof geen reg gehad het om hom te verhoor nie. Verseker het Yeshua al die reëls van die hof geken en gesê: "Bring die getuies. Julle wil my skuldig bevind, bring die getuies." Verder het hy ook geweet dat Annas geen stand het in die Sanhedrin nie. Yeshua voeg by: "Ek het altyd openlik voor die volk gespreek. Dit was nooit in die geheim gedoen nie. Waarom vra julle my dan hierdie dinge?" En een van die Joodse offisiere van Annas het sy hand uitgesteek en Yeshua deur die gesig geklap. Onthou, hierdie man het die rekords van al hierdie dinge. So dit is geloofwaardig. Dit was nog 'n oortreding van die wet. Hulle kon nie 'n man wettiglik aanraak alvorens hy nie skuldig bevind is nie. Werk maar by ons ook so. Yeshua sê: "Getuig dan teen my as ek kwaad gespreek het. Op grond van watter reg het jy my geslaan? Aangesien ek geen boosheid gedoen het nie." Dit was op daardie oomblik toe Nikodemus in die huis van Annas ingekom en gaan sit het. Die skrifgeleerde salueer hom en sê, ek neem aan hierdie is die voorsitter, die rabbi Nikodemus neem sy sitplek in die Sanhedrin in. Maar amper soos in ons hof, nee, staan op vir die regter
dan stap hy in en dan sê hulle gaan sit. Nicodemus word so ingebring. En hy sê, die Sanhedrin kan nie in die nag sit nie. Ek neem dus nie 'n sitplek in die Sanhedrin in nie. Die Sanhedrin is nie onder die gesag van die hoëpriester nie. Ons nou hierdie anders. Dus kan dit nie 'n Sanhedrin wees nie. Want nou hierdie ou was al afgetree of uitgestoot. Hulle sê toe vir die skrifgeleerde, dis die voorsitter, hoe lees jy? Die skrifgeleerde sê, ek moet met Rabbi Nicodemus saamstem, want dit is nie reël. Vanaf hierdie oomblik sien ons 'n versnelling in die komplot teen die meester. Hulle het toe nou hierdie vergadering verdaag en hulle het op soek gegaan na valse getuies. Kom ons lees verder. Nou gaan ons na die boek Matteus 26. En hulle neem Yeshua toe en lei hom weg na Caiaphas, die hoëpriester, waar die skrifgeleerdes en die oudstes vergader het. Dis nou die ou wat nou hoëpriester is. Dis nou die skoonseun van Annas. Nou gaan hulle na hom toe, want hy het nou, soos die wet sê, loog gestaan, hy is die hoëpriester. Nicodemus kyk om hom. Hulle het nie een fariseer in kennis gestel nie, nie een van die goeie fariseers nie. Want in hierdie tyd was die meeste ware fariseers aan die kant van Yeshua. Hulle het in die opstanding geglo en hulle het hom herken as die wonderprofeet. Hulle het gesien wat gebeur het na die opstanding van Lazarus. En hulle was oortuig dat hy die Messias was. As julle dan die groot evangelie van Johannes lees, wat op Nuwe Openbarings webwerf is, sal jy sien dat Yeshua selektief baie fariseers tot bekering laat kom het. Hy het hulle op snaakse maniere by hulle om laat uitkom. Party het gekom om hom dood te maak. Party het hy iewers op 'n plek ontmoet en. En al hierdie ouens het werklik tot bekering gekom omdat hulle ware Judeërs was. Ware fariseers. Hulle was in die tempel gewerk, geleer, diens gedoen, maar hulle was nie van die Sadduseer, Kanaaniet, Shama, slangsaad nie. Alhoewel daar baie fariseers nou was, die meerderheid wat slangsaad was, vir wie Yeshua gesê het, en hy spesifiek op hulle gemik, nie op Nicodemus en Gamaliel en die ander nie, toe sê hy vir hulle, julle is die genetiese nageslag van die duivel, en julle sal die oordeel van die hel nie kan ontvlug nie, en julle die bloed van Abel tot by Sagaria op julle hande. Hy het met daar die saadlyn gepraat, daai slangsaad, wat hulle self ingewurm het, in hierdie hoogste gesagshof, namelijk die Sanhedrin. Die skrifgeleerdes kon dus nie 'n quorum van die fariseërs kry om saam met hulle te sit nie, en wou hulle nie in kennis stel nie, want hulle stemme kon die situasie omkeer. Die fariseërs kon die volk gewaarsku het, dit is nou die ware fariseërs wat in Yeshua glo, en 'n groot ramp sou hierdie jode, genoem Sadduseërs, oorkom, wat hierdie priesterambt beklee het, deur die proses van bedrog, soos wat Yeshua dit geïdentifiseer het. Hy het dit vir hulle gesê. Ons het dit behandel, vorige lesings. Toe elke Sadduseer, slangsaad, voeg ek in, ingaan om te sit, kom Nicodemus in, vanaf die huis van Annas, en daar word gesê, die rabbi Nicodemus neem sy sitplek in die groot Sanhedrin in. Nicodemus sê, dit is nie 'n Sanhedrin nie. Dis die tweede keer wat hy dit nou sê. Die Sanhedrin kan nie in die nag sitting hê nie. Hulle vra die skrifgeleerde, hoe lees jy? Die voorsitter nou. Die skrifgeleerde sê, ek moet saamstem met Rabbi Nicodemus. Toe sê hulle, in elk geval, hierdie raad sal voortgaan om al die aanklagte aan te hoor. Laat elke man gaan sit. Sy eie opinie, dit is tot vandag toe hoe die jode die meeste van hulle prosesse van reg uitoefen. Dit word toe stil gevolg deur die inkoms van Gamaliel. Woedend vra hy, wat gaan hier aan?
Hulle antwoord hom, stilte, verlang slechts jou antwoord van die hoë priester. Die hoë priester, dis nou Caiaphas sê, die groot Sanhedrin sit oor 'n kwaaddoener en 'n godslasteraar. Gamaliel antwoord hulle, want nou hierdie is als in Natilis, nee, veroordeel enige hof 'n man voordat sy saak verhoor is? Hoe kan die Sanhedrin 's nacht sit? Hoe het julle hierdie man in die nacht gevange geneem? Hoe kan julle hom verhoor? Hoe kan hierdie ding in die land Israel gebeur? Die man Yeshua was nie op vlug nie, so daar was nie 'n rede dat hulle hom moes keer nie. Dit is opgeteken dat die owerpriesters en die ouderlinge wat by mekaar gekom het in die huis van Caiaphas as die Sanhedrin, 'n kort reses gehou het om vals getuies teen Yeshua te soek, om hom ten einde tot die dood te veroordeel. Weereens lees daar, daar is geen poging van hulle kant af om 'n regverdige verhoor vir Yeshua te gee. Hulle wou net getuies kry, want hulle het reeds besluit, hy moet gekruisig word. Dit was reeds vooraf besluit. En ek het julle nou die dag ook, as 'n voorbeeld, nou in die land, die hofsaak van die boeremag voorgehou. Daar is reeds vooraf besluit, dat hulle verhoogverraad skuldig bevind sal word. En so het hulle die prokureurs wat aan die kant van die beskuldiges was, was kop in een mis met die wat aangeklaag, met die regter. En daar is genoeg bewyse daarvoor. En dat daar ware getuies gekom het wat gesê het, hierdie ding is deur die regering opgestel op hulle rekenaars in die polisie. En 'n kaptein het vorentoe gekom en dit kom sê, en hulle het hulle nie daaraan gesteer nie. Hulle het voortgegaan met hulle vals getuies om ons volk, se manne, in die tronk te sit as 'n les vir ons almal om nie te probeer nie. So daar is parallelle. En die ergste van alles, dit is Afrikaanse aanklaers, Afrikaanse prokureurs en Afrikaanse regter. Maar die slangsaad loop deur alle nasies, alle volke, alle tale. So moet nie dink as 'n man soos jy lyk en soos jy praat nie, en dalk nog dieselfde van as jy dra, dat hy van hierdie saad van Yeshua is nie. Dit is ongelukkig nie meer so nie, en ongelukkig is die meerderheid van die Afrikaner volk, of nasie, of groepering, eintlik nie 'n volk nie, is slangsaad. Ek het nie die syfers hoeveel verraaiers wapen neergeleg nie, en Piet, jy kan my sê, in die Tweede Vryheidsoorlog, maar bitter baie, aan die Engelse kant, ek het iewers gehoor dat het meer was, as die bitter einders wat in die veld was. Dit is die nageslag van daar die mense, wat nou tussen ons is. Die bitter einder nageslag, die rebelle nageslag, en dan die joiner, die handsopper, die geld en magsoekers, die smitse en botas, die klerks, wat ook al. Ons gaan terug na die hofsaak. Hulle het vals getuies uitgestuur, aangename mense hierdie jode, precies wat hulle met ons volk nou gedoen het, valse getuies ingekry, verraaiers, agente, wat geïnfiltreer het, en leuns verkondig het oor ons mense. En dis nie net die boeremag saak nie, dis feitelik elke politiek, regse politieke saak, het hulle so te kere gegaan. U mag miskien dink dat het slegs in die King James weergawe staan. Nee, ek het 'n rekord van die Sanhedrin wat bewys dat hulle uitgestuur het vir valse getuies. Ons lees 'n bietjie verder en hulle het niemand gevind nie. Nie eers onder die valse getuies was daar iemand wie genoeg karakter en inbors gehad het om op te staan en wie in staat sou wees om 'n suksesvolle skuldigbevinding te verseker nie. Met ander woorde, elke valse getuie wat hulle wil omkoop, was so ongeloofwaardige bedrieger, dat hy in elk geval glad nie in die hof sou kon opstaan nie.
want allemaal het geweet dat hulle betaalde myneetplegers is. Uiteindelijk het hulle twee getuies gevind, wat volgens hulle standaarde aanvaarbaar was, wat na hulle onwettige hofsitting gekom en gesê, hierdie man het gesê, ek sal die tempel van God vernietig, dit in ons Bybel staan, afbreek, en ek sal dit binnen 3 dae herbou. Net stilstaan daar, wat het hy gesê? Hy het van sy eie lichaam gepraat, want daar die skets van die tempel daar, het ek nou die dag vir julle verduidelik, met die tabernakel binnenin. Die tabernakel stel die vrouwelike pool van die godheid voor, en die tempel stel die mannelike pool voor, en daarom moet die vrouwelike pool diep binnen in die hart van die mannelike wees, want alles wat geskep word, kom uit die vrouwelike skeppingspool uit. Jahwe, Elohim, Jahwe is een, Yeshua en die Vader is een, maar hy het 2 pole waaruit hy skep. Die gedachte, die besluit kom uit die mannelike pool, onblikkelijk word die mannelike besluit oorgesit in dade, en die vrouwelike pool begin skep. Dit is hoekom mense nie verstaan dat jy die melk van die woord moet drink, voordat jy die vaste stof kry nie. Jy moet eers by mama wees, is dit nie so nie? Die baba soog vir baie maande, voordat hy enige vaste kossies kan vat. En dan hier op 7-8 jaar oud is hy gereed om saam met pa te gaan. En dan is hy op pad om 'n man te word. En so is dit ook in die geestelike. Die volk was verlang vanuit die tabernakel regeer, vanuit die moedergees van wysheid. En toe hulle konings kry, toe sê vader, toe Samuel huil, toe sê Samuel, hulle het my nie verwerp nie, ach, jou nie verwerp nie, hulle het my verwerp. En hulle wil konings sê, nou gee ons vir hulle konings. En nou gaan ons aan, en ons sien wat sê die hoëpriester nou, en hy staan op en sê, antwoord u niks nie, wat is dit wat hierdie getuies teen u getuig, wat het u te sê, van die tempel wat jy gaan afbreek, nee? Yeshua het reeds vir Kajafas gesê, as ek jou die waarheid vertel, sal jy my nie glo nie, waarom sal ek dan die moeite doen om jou te antwoord? Yeshua het alreeds gesê, julle kan my woorde nie verstaan nie, omdat julle nie na my stem kan luister nie. Julle het geen geestelike vermoëns om daarna te luister nie, omdat julle van benede is en geen gemeenskap kan hê met dit wat daarbo is nie. Hoeveel van hierdie mense ontmoet ons nie ook op ons pad nie? Hoeveel van hierdie klaverbord warriors kry ons nie, wat letterlik hierdie slangsaad openbaar, hierdie haat vir Yeshua, haat vir sy woorde, haat vir die mense wat met hom in 'n band is van liefde, en hulle beledig en afbreek. Dis weer net so. Jy kan nie met hulle praat nie. Ek sê altyd, die man en vrou het 'n onleerbare gees, want hy word gedryf deur 'n gees van benede. En deur die bank sal jy hulle erken dat daar nie nederigheid is nie. As daar nederigheid is, pas op, daar is party mense wat nederig word in hulle hoogmoed. Hy is so hoogmoedig dat hy voorkom asof hy nederig is, maar dit is net vir die skyn. Dit is wat ons elke dag nou ervaar. Terwyl Yeshua dus stil was, stilgebly het, sê die hoëpriester, ek besweer u deur die lewende Jahwe, dat u vir ons sal sê of u Yeshua is, die beliggaming van die Messias. Dit was nou een vraag wat hulle wou gehad het, hy moes antwoord, sodat hulle hom kon veroordeel. Yeshua sê daarop, u het al reeds gesê, maar het sal ek vir julle sê, ook julle sal die seun van die mens sien sit, in gesag en krag in die hemele,
en julle sal hom sien kom met krag en heerlikheid vanuit die wolke in die hemel. En die hoëpriester het sy klere geskeur. Dit was maar een gebruik in daai tyd, in 'n totale verontwaardiging skeur hy nou sy klere. Soort van, dit is nou die limiet, dit wat ek nou gehoor het. Erger is dit kan nie gaan nie, dan skeur hy sy klere. Die hoëpriester het sy klere geskeur, ja, sy vloermoer wat hy gooi daar. Hierdie vals priester het in elk geval geen belangstelling in geregtigheid gehad nie. Hy was net so boosaard. 'N volkome bedrieër beweer dat Yeshua hom aan Gods lastering skuldig gemaak het en sê, waarom het ons nog vir enige verdere getuies nodig? Ons beskuldig hierdie man van Gods lastering. Nikodemus en Gamaliel staan toe op. Hulle sê, julle het nog nie vasgestel dat hierdie man nie die Messias is nie. Julle het nog nie vasgestel dat dit wat hy gesê het godslasterlik is nie. Hy het vir julle gesê, julle sal die beliggaming van God Elohim met groot krag uit die hemel sien kom. Nou hoe kan julle hom dan veroordeel? Want dit het nog nie plaasgevind nie. Maar die hoëpriester ignoreer van Nikodemus en Gamaliel en rig hom tot die lede. Wat dink julle? Want hy weet, die meerderheid is sy manne, nê? Slangsaad. En die geskreeu van die Jode, die Sadduseërs, het opgestyg uit hierdie boosgevulde Sanhedrin. Hy is skuldig. Kruisig hom. Julle kan dit hier lees in die Evangelie van Matteus. Daar afgesny, ons gaan nog aan met die hofsaak. Nog baie lelike dinge daar binne gebeur. Maar ek dink, as ons hierdie verloop van die verhoor noukeurig gevolg het, sal ons nou baie meer insig hê oor dit wat gebeur het, insig hê in die haat wat hierdie klomp valse saad vir ons verlosser gehad het. 'N man wat net goeie dade gedoen het, het hulle met 'n passie gehaat. Want hulle het net een ding was vir hulle belangrik, om die mag en die gesag in Judea te behou. En hulle sou nie toelaat dat 'n ander man kom en hulle gesag en mag wegneem nie. Wat in elk geval nie Yeshua se plan was nie. Want hy het gesê, ek kom nie as 'n aardse koning nie. My koninkryk is nie van hier nie. Inteendeel sê ek is reeds 'n koning. En niemand sou iets aan my gedoen het as ek dit nie so wou gehad het nie. Want die seun van die mens het 'n heel al vol engele wat gereed staan om hom te help op die geringste teken wat hy vir hulle sou gee. En ons moet weet dat in daardie tyd was daar net so groot hartseer en 'n geween reg deur die hemele van die een kant tot die ander. Want hulle het geweet wie Yeshua is. Hulle het geweet dat hy Yahweh self is wat aarde toe gekom het en dat die oorsentrum van sy wese in die liggaam van Yeshua was en dat hy nou soos 'n misdadiger aan 'n paal vasgespijker gaan word en doodgemaak gaan word. Hulle het geweet dit kom en dit was 'n baie baie hartseer tyd in die hemele. Hierdie tyd vanaf hy gegryp was totdat hy uiteindelik aan die vloekhout vasgenaal is. En dis goed dat ons hierdie goed weet en weer in herinnering roep, want ons vergeet te gauw wat het Vader Yahweh self vir ons gedoen. Hy het homself verwek uit homself in 'n vleeslike gedaante. Hy het neergedaal. In ons taal vandag, hy het hom laat downgrade van 'n verheerlike, ewiglewende wese, het hy hom afgeskaal na 'n driedimensionele soogdier. Want dis wat ons is, met al die goed wat ons elke dag moet doen om te oorleef. En vanuit daai soogdier liggaam, vlees en bloed,
het hy vir 33 jaar nie 'n enkele sonde gedoen nie. Nie 'n enkele oortreding sodat Satan op hom enige houvas kon kry nie. Want al wat Satan oor kon heers en houvas gehad het, is oor die feit dat ons vol sonde is. En die sonde is die materie en die begeertes vanuit die materie. En omdat hy dit nie gehad het nie, geen materiële begeertes nie, net gedoen wat nodig is, namelijk om te drink en te eet op hierdie aarde en goeie dade te doen en die woord te verkondig. Dis al wat hy gedoen het. Maar dit was 'n geweldige opoffering wat hy moes deurgaan. Hy moes hard werk, hy moes vir lang tye vas, hy moes afsonder, sodat hy sterk kon word. En ons is nie eens bereid om een ou lekker sondetjie vir hom op te offer nie. Een ou dingetjie, dan sê ons, nee, wat ek gaan nou die dwelms los, maar jy sê, ek kan nie nog sigarette los. Of ek gaan die drank los, maar ek kan daarom nie, maar jy nie meer oor eet nie, of wat ook al. Al die materiële sondes wat vir ons een probleem is. Hy het vir ons die weg berei. Al wat jy en ek net hoef te vra is, net, drie woorde, Yahshua, help my. Is al gebed wat jy moet bid. Moet jy nou van vertel wat verkeerd is met jou? Man, hy weet beter wat met jou verkeerd is, as wat jy ooit kan dink wat verkeerd is met jou. So wanneer jy sê, Yahshua, help my, dan help hy jou. En baie keer is die hulp wat jy gedink het jy gaan kry, gaan nie baie lekker wees nie. Maar dis die enigste manier hoe jy gaan reg kry. So, ek wens ons kan hier die hele hofsaak klaar maak op een dag, maar nou ja, ons kan nie, mense se span is nie so lang nie, en begin die koppies te knik, so ons gaan nou morgen weer, maandag weer aangaan. Baie dankie.